Lekker om julle hier voor te hê. Julle is seker naby. Mikael? Gaan dit goed? Hier is nog 'n ou plekkie hier voor vir jou. Daar sy. Weet julle kindertjies dat julle in iets spesifiek goed is? Party van julle kan goed teken, party van julle kan mooi sing, party kan julle kan vinnig hardloop, party van julle kan lekker somme doen. Wat kan julle nog doen? Weet julle wat julle nog kan doen? Baie praat. Kan julle baie praat? Ja, ons kan baie praat, né? Wat kan jy nog doen, Lia? Kan jy onthou wat jy alles in goed is? Met musiek, kan jy musiek speel behalwe sing? Ek kan nie sing. Wat kan jy doen? Bak koekies, ja, dis goed in die kombuis, ja. Jy kan? Piano speel. Jy kan klavier speel, ja, dit is goed. Dit is goed. Sena, is daar iets wat jy kan doen? Nee. Ons gaan vir jou 'n plan maak, moenie worry nie. Jy kom na die tyd na my toe, ons gaan vir jou iets kry. Al speel ek en jy die fool, ons gaan iets kry om te doen, moenie worry nie. So wat ons nodig het, die Here seën hierdie gemeente met mense wat gawes ontvang, wat iets kan goed doen. En ons almal kan nie alles doen nie, so daarom seën die Here ons met mense met talente en gawes. En as ons nou met alle respek kyk na die gemeente as hierdie yskas van God, en dan maak ons die yskas oop, wat is hier alles binne julle yskas? Mag ek vra? Wat is alles daar binne daai yskas? Ja. Liefde in die yskas. Ja, ek dink daar's 'n bietjie liefde, ja. Wat is daar nog? Watter goeders is in die yskas wat 'n mens kan eet? Is daar melk in die yskas? Pudding. Is daar yskrem is in die vrieskas? Ja, wat is daar nog in die yskas? Melk is in die yskas, ja. Wat het julle nog in die yskas? Koeldrank is in die yskas, ja. Vrugte is in die yskas. En in hierdie warm dae, dan sit 'n mens 'n sjokoladetjie ook in die yskas, as hy nie smelt nie, né? Hou jy nie van dit nie? O, is die lekkerste daai yskoue sjokolade, hy is so kliphard as hy daar uitkom, né? Baie lekker, dan kraak hy so as hy so yskoud is. Julle moet dit probeer. So wat ons nou vanoggend gedoen het, wat is julle gunsteling toebroodjie? Wat is jou gunsteling as jy kan kies en jy gaan snoepie toe, watter toebroodjie vat jy altyd daar by die snoepie? Of wat is jou gunsteling snoepie? Ag, toebroodjie. Weet jy nie? Ja. Chocolate. Chocolate ene, moet daai Nutella opgesmeer. Daai Nie Nutella nie. Nie Nutella. Chocolate smeer. Okay, dis reg. Wat is jou gunsteling toebroodjie? Wat sit mamma vir julle in? Ja. Kaas, daar sy. En 'n ou braaibroodjie, lekker kaas en tamatie en lekker sout en peper, al daai goedjies, né? Wie van julle het al 'n bacon and cheese? Of nie bacon and cheese, ham and cheese? Hou julle van dit? By al die sportfeeste en by al die snoepies is daar altyd 'n ham en kaas, né? Nou, as ons uit die huis uit die yskas uitgaan of uit die yskas uitvat, dan vat ons baie keer die broodjie uit die yskas uit, né? As hy nou lank moet vars bly. So God seën ons met 'n brood. God seën ons met ham. Né? God seën ons met 'n kasie. Goed, hierdie goedjies, die broodjie, die ham en die kasie, sê vir ons daar's miskien iemand wat goed is met musiek, daar's iemand wat goed kan organiseer, daar's iemand wat goed kan beplan, daar's mense wat die saal kan regmaak, daar's mense wat verskillende goeders kan doen. Met ander woorde, dis die gawes en die talente. So nou kom God en hy gee al hierdie goeders vir ons. Maar nou sê die broodjie, so nou kom God, hy seën ons met die broodjie en met die ham en met die kaas en dan sit ons nog die broodjie op. So hierdie is nou 'n lekker toebroodjie om te maak. Ons sit hom so in die toaster en dan eet ons lekker, né? Maar nou die een wat die brood moet wees sê nee, ek gaan nie die brood wees nie. Gaan dit 'n ham en kaasbrood toebroodjie wees? Nou is die een wat God gesê het, maar jy moet vir my dit kom doen. Dis nou die ham. Ham sê, ek gaan nie kerk toe nie. Nou bly kasie oor. Gaan kasie ham en kaas toebroodjie kan maak? Nee, dit gaan net 'n kaasbroodjie wees. Maar God gee vir ons kaas en hy gee vir ons ham en hy gee vir ons die brood. God gee vir ons alles. Maar ons as mens, julle as kindertjies, moet nou sê, ek wil iets doen vir die Here. Ek het 'n gawe gekry om te sing, so ek gaan sing. Ek het 'n gawe gekry om te teken. Ek gaan prentjies teken en ek gaan vir my maatjies prentjies gee van wat ek geteken het. So wat belangrik is op hierdie uitbeelding is dat ons moet weet, of julle moet dan weet, dat jy ietsie gekry het om na die kerk toe te bring. 'n Stem om te sing, in te kleur, te luister, mense te gaan vertel van Jesus. Jy het 'n talent en 'n gawe gekry. OK? So jy moet nou gaan uitfigure. Wat dink jy is jou talent wat God vir jou gegee het? Wat is daai dingetjie wat jy in goed is? En dat jy dit verder ontwikkel en so dan ook God se koninkryk uitbrei. Want nou het ons iemand nodig om ietsie te doen vir ons. Sê maar die gras te sny, en die gras is byvoorbeeld die broodjie, en nou daag die broodjie nie op nie. Nou sit ons net met dit. So ons het almal nodig in die hele kerk om dan kerk te wees. En vanoggend se boodskap vir mamma en pappa gaan oor kerk wees. So verstaan julle dat julle dan moet gaan kerk wees, en hoe jy gaan kerk wees, is om jou gedeeltetjie na die kerk toe te bring. Mamma en pappa bring hulle gedeeltetjie, hulle help waar hulle kan, en julle bring ook julle gedeeltetjie. Dit waarmee jy in goed is. Goed, so as ons miskien, as jy goed is in toneelspel, jy wil 'n aktrise word of 'n akteur word, of jy kan 'n gediggie mooi opsê, dan kom jy na my toe en sê, "Oom, ek wil 'n gediggie in die kerk opsê. Ek hou van praat. Ek wil ietsie praat in die kerk." Dan kom jy en ons gee vir jou geleentheid om te praat, want dit is soos ons getuig, vertel van ander mense vir die Here. Reg so? Gaan julle vir my volgende week kan sê, wat is jou ding waarin jy goed is? Gaan julle bietjie dink? Mamma en pappa hoor. Kom ons maak 'n oogies toe. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons toerus met dit wat ons nodig het om kerk te wees. Here, ons as Botasrus is anders as die ander gemeentes, en die ander gemeentes is elkeen anders as wat ons is, omdat U elke gemeente toerus met sy eie besondere mense met hulle gawes en hulle talente. Here, U gebruik ons almal. Help ons om agter te kom wat ons gawes en talente is, of ek die broodjie is of die stukkie ham of die kaas, Here. Ons het almal nodig om kerk te wees, en dankie dat U ons as mens gebruik op U besondere manier, dat daar nie een belangriker is as die ander nie, nie een gawe of talent groter as die ander nie, Here, maar mag ons elkeen ons plekkie in die son vind en mag ons dan werklik na die kerk toe kom om kerk te wees, sodat ons dit wat U vir ons gee met ander